Ons is alreeds bij die derde punt in hierdie huweliksreeks, namelijk die rol van die man. Het is lekker om met jou te praten oor een reeks wat jou leven kan veranderen, oor dit wat so belangrijk is. Misschien het jy verkeerd weggespring in die huwelik. Jy kan niet die begin meer veranderen, nie, maar jy kan vandaag aan die einde begin veranderen. Jy kan vandaag iets doen wat die einde gaan veranderen. En ik praat met jou vandaag over die rol van die man. Ik praat eindelijk over 6 beginsels waar zonder geen huwelik succesvol kan wees nie. Hier die 6 Bijbelse beginsels zal jou huwelik verander. En vandaag net die rol van die man. Verlede keer al met jou daarover gepraat, net die rol van die man. Volgende keer praat ik met jou over die rol van die vrouw. En daar vat ons het een bykie verder. En dit gaan al hoe dieper, al hoe meer intens raak en wonderlijker raak. Bijbelse beginsels oor die rol van die man. Kom ook bid net eers. Here, dankie dat u die woord sien en dit oopbreek. Ek het u so nodig. Laat u naam geheilig word. Amen. Bijbelse beginsels. Die Bijbel sê die man is die hoof van die vrou. Dit is hoe God die huwelik ontwerp het. En hy is ook die hoof van sy vrou, nie van alle vrouwens oor die algemeen nie, natuurlijk van sy vrou. En hy is nie die hoof oor vrouwens nie, maar van sy vrou, want die Efesiërs 5:23 sê, die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die gemeente is. Vandag 1 van die huwelik af, is die man die hoof van sy vrou. Elke man wat getrouwd is, is die hoof van sy vrou. As jy ongetrouwd is, dan is jy nie die hoof van die vrou met wie jy uitgaan of verloof is nie, jy is nie haar hoof nie. Jy is die hoof van die vrou, want jy getrouwd is. Die man is die hoof van die vrou, ongeacht sy talente, ek praat niet vandaag Bijbelse beginsels, ongeacht sy vermoëns, ongeacht hoeveel leierskap hy dink hy het, in die sakewereld, daar kan een man of vrou hoof wees, van een CEO wees, of van een bezigheid wees, en daar werk jy nog vir jou vrou in een bezigheid, waar sy die hoof is, dis oké, daar is sy die hoof, maar in die huwelik by die huis, daar is jy die hoof, meneer. God het dit so bepaal, en dis wat God sê, hoe hy dit ontwerp het. Die man is die hoof, soos wat Christus die hoof van die gemeente is, maar ook moet die man regeer in sy huwelik en hy moet versorg. En ek praat met jou oor die manse beginsels in die Bijbel, die manse rol as hoof van die huis. Dit is dalk nie die rol soos die kultuur dit bepaal nie, en ook nie soos die westerse samenleving dit bepaal nie. Is ook nie die rol soos hoe modernisme dit bepaal nie, maar die Bijbel sê dis hoe dit werk. En om die hoof van een vrou te wees, om te regeer, te heers en te voorsien, het Paulus iets treffends gesê, toe hy gekyk het na diakens om aan te stel, toe was dit so belangrijk in sy criteria, dat hy gekyk het of die manne wat diakens ouderlinge word, of hulle hierdie beginsel nakom, want dit is belangrijk. En hy sê daar in Timotheus 3 vers 2, en ek lees die Amplified, an overseer must be blameless, beyond reproach, the husband of one wife. One wife. He must manage his own household well, keeping his children under control with all dignity. Nou, ek het laatste keer vir jou gesê, dat jy moet jou rol as hoof met waardigheid uitlewe. Nie bombasties en autokraties en met een houding nie. Jy is nie in die weermacht nie, meneer. Jy moet dit doen soos wat Christus die gemeente van hoof is. Liefdevol. Keeping them respectful. Keeping his children under control. Dit moet die eigenskappe van so hoof wees. Hoof dignity, met waardigheid. Ek het gesê, my huis word daar nooit geskree nie. Ek het dit, dis hoe ek het doen. Ek het gesê, hier word nie geskree in my huis, want dan bedroef een mens die Heilige Gees. En ek sê, dit moet groot dankbaarheid teenoor die Here, my kinders is al groot, maar ek het in my leven nie een keer op hulle geskree nie. Nie wat ek van weet nie. Keeping them respectful, dis hoe jy met jou kinders moet werk. With dignity, keeping them respectful and well behaved. For if a man does not know how to manage his own household, how will he take care of the church of God? Nou, hoe doen een mens hierdie dinge? Bijbelse beginsels, hoe moet die man sy rol as hoof uitleef? Hy moet sy vrou verzorg. Natuurlijk is sy eerste loyaliteit teenoor sy vrou, bokant sy familie en sy kinders en sy werk en sy belangstellings en sy stokperkies, bokant dit alles is sy loyaliteit teenoor sy vrou. En nou wil ek sommer hier vraag, meneer, is jou eerste loyaliteit teenoor haar? En ek weet sommer, daar is iemand wat nie nou ja kan sê nie.
Desse kom dinge nie werk soos dit werk nie. Jy sal jou realiteite moet herrangskik. Ek voel hoe die gees dit op my druk om het te sê. Jy sal dit moet herrangskik. Jou stokperkie is nie nommer 1 nie, jou stokperkie is nou verder af op die lys. Eerstens teenoor jou vrou, bokant jou werknemers of jou werkgewer self of jou kinders of familie, eerstens jou vrou. En jy moet daar versorg en die jou versorging is beslis nie net fisies nie, maar ook emosionele. Vrou het baie emosionele versorging nodig, luister na haar. Partykeere wil hulle net praat en jy voel sy praat en praat en praat, sy het versorging nodig, luister na haar. Soos dan moet jy nou maar die TV afsit, die remote control knoppie druk, jy weet hoe my knoppies werk, die mans weet gewoonlik baie goed, daar is so'n rooi knoppie daarboe van die remote, hy is gewoonlik heel boe, druk om, ga alles af, en dan kan jy net na haar luister, maar jy is nou op die punt om daar die drie te kyk, wat die springbokke gaan druk, en jy skree al, yes, en nou kom mama, en dis nou die laaste 5 minute van die game, nou moet jy haar eerste stel, eina, of dis die naalbuitpunte in die laaste deel van die cricketwedstrijd, of dit is dit nou nodig om nou met my te kom praat, ja, nou moet jy bewys dat jy loyaliteit by haar is, door jou selfoon neer te sit, en nie nou op Facebook te wees nie, sit dit af terwyl sy met jou praat, sy is nou die belangrikste, dames moet nou nie so lekker kry nie, ek kan deur hierdie skerm sien daar aan die ander kant hoe lekker jy kry, moet nou nie so lekker kry oor wat ek sê nie, en ons gaan volgende keer met die vrouens praat. Meneer, om vir jou vrou te voorsien is eerstens, ek praat nou oor jou rol as hoof van die huis, dis om haar te voorsien, fysische voorsiening is eerstens jou verantwoordelikheid. Een man wat sy vrou sy fysische behoeftes verwaarloos, terwyl dit in sy vermoë is, is in die moeilikheid. So'n man is in die moeilikheid volgens die Bybel. Die Bybel sê in 1 Timoteus 5 vers 8, maar iemand wat vir sy eie mense, en vir al sy huisgenote nie sorg nie, het die geloof verloon. Met andere woorde, God sê, jy is nie meer een gelovige nie. Jy nie vir jou gesin en jou vrou sorg nie, jy die geloof geminag. Jy die geloof verloon, jy is slechter as een ongelovige. Ek kan dit nou so uitdruk, want ek sta nou hierdie kant van die Bybel, en dit sê 1 Timoteus 5 vers 8, ek sal nie sommer vir iemand sê, hy is slechter nie, maar as die Bybel so sê, dan kan ek het daarom lees. As jy nie vir jou gesin sorg nie, broer, terwyl het in jou vermoë is, ek weet daar is tye wat het nie in jou vermoë is nie, praat nie daarvan nie, ek praat van, as jy kan, doen goed aan jou gesin, vooral jou vrou eerstens. Om vir jou gesin te sorg beteken ook dat jy tenminste sal dink aan die toekoms. Ek weet, ons kan nie allemaal altyd iets doen aan die toekoms, maar dink aan die toekoms en bid vir God dat hy jou geleentheid sal gee om in 'n groter mate vir jou gesin te sorg en te voorsien. Dit beteken natuurlik, en luister hierna meneer, ek is nou met die manne, die hoofde besig, ek praat nou met die leiers, die hoofde van die huis. Dink hieraan dat jy aan jou toekoms sal dink, al kan jy daar iets aan doen nie, dink nie daar aan, bid ten minste daarvoor, maar dit beteken verseker dat jy met versigtigheid sal omgaan betreffende jou werk, en nie sommer vir enige onbenulligheid sal bedank nie, want jou vrou moet eerste wees, jy kan nie vir enige onbenullige twissaakie by die werk nou sommer bedank, en jou sê ek loop nou nie, nie, jy moet nie onverskillige besluite neem nie, jy moet jou gesinse versorging eerste in ag neem, want jy is die hoof van jou huis. Ja, dit is allemaal mondvol, ne? Die hoofde het 'n groot verantwoordelikheid. Mevrou, ek is volgende keer by jou. Miskien sy jou manne beter hoof wees, as jy ook sy hande omhoog hou. Maar volgende keer daar oor. Die man as hoof beteken nie dat hy hier die rol met onbehoorlike magspel en autoriteit afdwing. Nee. Hy moet begrip hê vir sy vrou. Verstaan jy nou mevrou, hoekom het nie so'n maklike taakje altyd is nie? Dit is nie altyd so maklik nie, hy moet begrip hê vir sy vrou en eer aan haar gee, ongeag haar reaksie, eina, ongeag haar reaksie of haar houding. Ja meneer, as haar houding altyd mooi is, dan is het mos nou maklik om hoof te wees, want dan word het nooit getoets nie.
Maar hierdie boodskap gaan juist daaroor is wanneer jou hoofskap getoets word. As sy met die verkeerde voet uit die bed uit opstaan, of dalk nie so vriendelik is nie, of dalk nie, net nie lekker voel vandag nie, dan moet jou hoofskap, dan word hy getoets. En die Bybel sê net so, 1 Petrus 3:7, net so moet julle manne met hulle, die vrouwe, as die swakkere geslag, verstandig saamlewe en aan hulle eer bewys. Dis makkelijk om eer te bewys as hy glimlag, soentjies gee, en as hy soentjies blaas en vir jou sê I love you en vir jou broodjie in sit werk toe, dan is dit makkelijk om haar te eer. Maar die vraag is nie, dat jy haar moet eer wanneer dit makkelijk is, jy sê jy moet haar eer en aan haar eer gee, zodat jou gebed nie verhinder kan word. Misschien soek jy 'n verhoging by die werk, misschien soek jy 'n reiding of 'n huis, of misschien het jy 'n deurbraak nodig, of misschien bid jy vir jou kinders. Dalk sal jou gebede beantwoord word as jy begin by die beginsel wat God sê, jy moet haar eer. Misschien is sy ongedisciplineerd of wat ook al, ek gaan volgende keer met die dames praat, maar meneer, jy moet haar eer. Jy moet jou aan jou vrou wy, bokant jou kinders, bokant jou vriende, bokant jou belangstellings, bokant jou werk, en jy is nie veronderstel om vir haar nou te sê, ek is die hoof van die huis, jy moet my eer nie, nee, jy moet dit met waardigheid uitleef, jou leierskap, met waardigheid, bewys eer deur die dinge wat jy sê, en die dinge wat jy doen, oefen 'n bietjie om mooi dingetjies te sê, my ou bokkie, I love you, daai woordjies moet algemeen in jou woordeskat wees, jy is beautiful, hulle wil sulke goed hoor, sê vir haar hoe jy voel oor haar, moet nie oor dit dinkie, sê dit sommer maar, dis nodig. Nou vriend, ek wil nog so paar goedjies sê, laat ek my haas hier so, die hoof van sy huis, namelijk die man, moet sy vrou oplig, voet koester, zodat sy onberispelik is, daar moet nie foute in haar wees nie. Hoe gaan jy dit recht kry? Dat daar die foute is nie, jy moet daar oplig. As daar foute by haar te bespeer is, dan is dit dalk jou gebrekkige hoofskap, want die Efesiërs sê, jylle moet jylle eie vrouwe, lief hê, soos Christus die gemeente lief het, en dan sê hy, sodat hy die gemeente so lief gehad, sodat hy dit kan heilig, hy het dit geheilig, sodat dit verheerlik kan wees, en jy moet jou vrou lief hê, sodat sy heilig kan wees, sonder foute, sonder gebreke. Die man moet sy vrou so lief hê, soos Christus die gemeente lief gehad het. Dis 'n baie groot eis, wat op mans gestel word. Wat 'n opdrag! Maar hier is 'n doel, dit sal haar heiliger maak, dit sal haar sonder foute maak. En dink 'n bietjie, hoe gaan jy voel as jy sê, ja, my vrou het geen gebreke in haar, jy gaan fantasties voel. Dit gaan, sy gaan dit word, omdat jy haar lief het. En as jy heel tyd foute in haar vind, is die probleem dalk jou gebrekkige leierskap, om hoof te wees van jou huis, is 100% meneer, jou verantwoordelikheid, en 0% die verantwoordelikheid van die vrou. Sy moet dit net natuurlijk erken, dat jy die hoof is, want baie kere wil hulle die hoof wees, en dan is daar 'n groot, groot probleem, as hulle die hoof is. 'N vrou moet 100% in haar rol insit, maar kom ons evalueer gou, kom ons doen gou so 'n bietjie evaluasie. Ek gaan 'n bietjie vra, en jy kan nou sê ja of nee, en dan evalueer ons die leierskap, die hoofskap. Het jy as man jou rol as hoof aanvaar? Of het jy gesê, ach, ek gee maar oor, my vrou is 'n sterker leier as ek, sy is die hoof. Nee, dan is jy buite God se ontwerp. Regeer jy liefdevol en versorg en voorsien jy vir jou gesin? Ek vra nie of jy 'n miljonair is nie, ek vra nie of jy kan voorsien nie, as jy nie kan nie, kan jy nie, maar doen jy tenminste jou bes. Regeer jy liefdevol en versorg en voorsien jy vir jou familie. Probeer jy verstandig dink aan jou vrou se behoeftes. Ek weet, dis ek om die Bybel sê, as ons verstandig dink, want ons mans verstaan mos jy alles sê. Daar is baie goed wat ons nie verstaan nie, en ek sê dit nou met geen bymotiewe en bedoelings, ons verstaan net nie alles nie, dis nou maar so. Het jy al vir jou vrou gesê, ek verstaan jou nou glad nie, en sy verstaan jou ook daar glad nie, maar dis ek om die Bybel sê, jy moet jou bietjie jou verstand in aksie sit,
Jy probeer om aan haar behoeftes en wense te dink en dit ook in acht te neem. Jy is die hoof, jy moet die besluit te neem, maar dink ten minste aan haar behoeftes. Lei jy jou vrou in 'n mate dat sy waardevol voel? Ek vra nie hoe jy haar lei nie, ek vra hoe voel sy oor jou leiding? Wy jy jou aan jou vrou bo jou kinders, jou belangstellings, jou stokperkies, jou werk, jou familie en selfs ook aan jou ouers? Tuurlik moet jy jou ouers eer, dis een bevel van God dat jy hulle moet eer. Maar eer jy jou vrou bokant hulle, want jy moet. Jy sou met haar getrou. Die Bybel sê, verlaat jou vader en moeder, jy moet jou vrou aankleef. Ek vra net so 'n bietjie vraag. Lig jy jou vrou emosioneel op en koester jy haar? Hier is vir my 'n baie belangrike vraag wat ek nou vra. Neem jy geestelik leiding? Mens kry soveel, en ek gaan dit nou sê, papperts. Hulle neem nie geestelik leiding nie. Hulle sê nie vir hulle vrou, kom ons gaan kerk toe, of kom ons lees 'n bietjie die Bybel uit. Ek sê nie, jy moet 'n graad in teologie hê nie. Lees vanoggend iets in die Bybel, lees 'n stukkie, en dan vanaand dan, dat jy mos heeldag tyd gehad om daaroor te dink, dan lees jy dit vir jou vrou. Neem geestelik leiding, God het jou ontwerp om priester van jou huis te wees. En ek weet die vrouens skreeu nou uit, amen. Weet jy hoe smag 'n vrou daarna dat haar man leiding moet neem? Maar baie mans is soos 'n hondjie in 'n halsbandjie, die vrou loop met die man rond waar sy hom wil hê, en hy, woef, woef, kief, kief, hier en daar. Nee, meneer, vat leiding in jou huis. Bedien jou vrou geestelik. Jy hoef nie, als ek lees Psalm 23, die Here is my herder. Nou, op watter vraag voel jy positief? Hierdie pastoor het dan nou geraas met die mense, maar dis in liefde, want dis nodig. Want 50% van huwelike beland in die skeihof. Daarom is het nodig om oor hierdie goed ernstig te praat. Oor watter een van hierdie vraag voel jy die positiefste, maar oor watter ene kan jy, antwoord jouself, op watter vraag kan jy dadelik iets doen, wat 'n groot verskil gaan bewerk? Jy weet ons watter een. Net so 'n paar laaste punte vinnig. Die woord hoof, jy is ons nou die hoof van jou gesin, van jou vrou, die woord hoof het 4 letters. Die H staan vir hoof, en dit beteken, God het jou die hoof gemaakt, of jy wil of nie, jy is die hoof, en jy is nou so geontwerp deur God, en jy moet dit opneem. Die O van hoof staan vir oorwin. Jy moet nou oorwin, oorwin oor dinge soos, het ek wysheid? Miskien sê jy, ek het nie genoeg wysheid in hierdie grote taak van my nie. Dan moet jy oorwin deur God te bid. Jakobus sê, as iemand van julle wysheid nodig het, laat hom van God dit bid, en hy sal hom gee. Bid tot God, jy moet oorwin, die O staan vir oorwin. Oorwin hierdie wysheid uitdaging, oorwin jou vrese, miskien sê jy, ek is bang om leierskap op te neem. Miskien is jy bang, want jy voel jy het nie die eienskappe daarvoor, as jy bang is, raak dit liever vraag, doen net dinge wat meer liefde uitstraal, want dan gaan jy vrees oorwin. Die Bybel sê, daar is geen vrees in liefde nie. Daai oorwin, die tweede letter O, vir oorwin, oorwin jou bekommernisse. God gaan jou help, werp jou bekommernisse in jou huwelik op God. Hy gaan vir julle sorg, as jy sê, ek kan nie vir hierdie vrou sorg nie, God gaan jou help, as jy gaan bid. Nou, daar is nog een hoof. Die tweede O staan vir om vergifnis. Om vergifnis. Vraag God om vergifnis waar jy nie jou hoofskap opgeneem het nie. Die F van hoof staan vir erken jou foute, foute erken. Ken jou foute teenoor jou vrou, 'n man wat nie, kan sê ek is jammer nie. O, hy het nog te veel van homself. Hy is nog te veel eie ek. 'N goeie hoof kan sy foute erken, bely mekaar jou misdade. As jy nie foute erken nie, dan kan jy siek wees. Die Bybel sê so. Hy sê bely mekaar julle misdade sodat jy gesond kan word. Sê jy is jammer, ek het 'n fout gemaak, dan word jy gesond, en God doen wonderwerke in jou huwelik en vir jou gesin. Dit was fantasties om met jou te praat, en ek dink die vrouens besef nou die groot verantwoordelikheid wat op die manne is. Hulle is die beskermer van hulle vrou, fisies, emosioneel, hulle moet rigting aanwys, hulle moet versorg, hulle moet dokter speel as die vrou 'n behoefte het, emosioneel, of probleem oplos, hulle is die probleem oplossers, en dan is hulle die priester van hulle huis, en dit alles so dat die vrou, meneer, as jy dit gaan doen, gaan jou vrou so vergaap na jou kyk en sê, wauw,
Ek het 'n fantastiese hoof wat God aangestel het. Ek het lekker met jou gepraat vandag. Het was fantastisch om met jou oor hierdie onderwerp te praat. Maar ek wil nou bid. En as jy sê, meneer, as jy sê, die Here het met my gepraat, wil jy nie net in jou gedagtes jou hande na my uitsteek en sê, bid vir my nie. Here, ek bid vir elkeen. Wat nou sê, ek het die Here nodig. Ons bid tot u, Here, sal u ons help. In Jesus naam. Amen. Jy kan hierdie notas gratis kry, stuur vir my 'n WhatsApp. Net 'n WhatsApp met die woord huwelik en ek WhatsApp het vir jou terug. Dank die Here vir die voorreg wat ons het om hierdie tegnologie te kan hê, te kan gebruik. En dan, as dit in jou hart is om hierdie bediening te ondersteun, ons wil dit graag verder vat, dan vra ek jou om vir my die woord ondersteun te WhatsApp. En ek stuur vir jou ons bankbesonderhede. Mag die Here jou seën. Bid vir ons, bid vir ons gemeente, bid vir ons bediening. Ons het dit altyd nodig. Bid vir my dat die Here my altyd 'n woord sal gee om wanneer ek my mond oop te maak met vrymoedigheid te kan praat. I love you all. Jy is kosbaar vir Jesus. Tot volgende keer. Bye.